Die jaar is daar behoorlik gebak en gebrou in Suid-Afrikaanse kombuise. En dis te sien aan die ongelooflike kookboeke wat die jaar verskyn het en almal aan die smul gehad het. Met alles van Tannie Poppy kook weer tot een pot of pan of bakplaat en For Friends and Family was daar iets vir almal wat hou van kook. Suid-Afrikaners is gaande oor kos maak en die afgelope jaar het daar omtrent 'n lekker klomp kookboeke verskyn. In Tannie Poppy kook weer wys ons almal se gunsteling tannie en die gewildste TV-kokkedoor van alle tye, Tannie Poppy, vir ons haar gunsteling versamelresepte. In Plaaskos deel Arina Du Plessis verruklike seisonale resepte eie aan haar heimat, die plaas in Ceres. Propvol geregte vir elke seisoen. Tuistafel deur Erida de Tooy bekoor jou met kosmaak se klein en groot plesiere. Daar's als van eenvoudige onthoukosgeregte tot 'n kleurryke feesmaal. Kokkedoor 2 vang al die hoogtepunte van hierdie uiters gewilde realiteitstelevisiereeks vas met net die beste resepte van elke episode, as ook fyn gebak deur die beoordelaars. 2016 se Kokkedoor wenner, Corlie Botha, bederf ons smaaksintuie met haar splinternuwe kookboek Corlie se Kombuis, met geregte wat binne 'n uur gemaak kan word tot Franse disse. Marie-Louise Guy en Callie Maritz wys vir ons hoe om heerlike moeitevrye resepte op te dis als in een pot, pan of bakplaat met hulle nuwe kookboek Een pot of pan of bakplaat. En dan is daar For Friends and Family deur Nikki Stubbs, wat 'n ode is aan die mense wat ons gevoed het, geleer kook het en saam met ons geëet het. Heerlike kookboeke, perfek vir elke kombuis. Lekker lees en kook met vars gedruk.